waarmee is ek besig? Ek sê altyd as onafhanklike kontrakteur in die uitvoerende kunste, wat basies maar vryskut is, wil mens altyd met soveel as moontlik goed op 'n slag besig wees. Op die oomblik is ek egter gelukkig genoeg om voltyds by Sewende Laan te speel. My karakter se naam is Anna van Biljon en sy is 'n senior joernalis. En dit is 'n lieflike rol. Sy is 'n vuurvreter en sy laat nie oor haar loop nie. Sy is 'n fantastiese vibrante mens. Ek geniet die karakter verskriklik baie. So dit is waarmee ek op die oomblik voltyds besig is. Op in Mei van hierdie jaar, my oorlede suster se dogter wat baie soos my eie dogter is en ook my suster en ons is eintlik alles, as jy aan enige vroulike verhouding kan dink, dan is ek en Alana dit vir mekaar, het 'n baba gehad. So ek verloop rond en vertel vir almal dat ek is nou 'n ouma en eintlik 'n groot tante. So ek is verskriklik opgewonde daaroor en sy naam is David. So dit is my groot familie nuus op die oomblik. Ja, om soveel as moontlik te werk. Ek wil graag so 'n bietjie tyd afneem, dalk 'n bietjie reis. Een van my groot drome is om 'n bietjie tyd in Berlyn te gaan spandeer. So ja, ek weet nie, soos ek gesê het aan die begin met 'n vryskut lewe, mens weet nooit wat van een week na die volgende gaan gebeur nie, maar ja, reis. Ek wil baie graag reis en so 'n bietjie my horisonne weer verbreek.